Goeiemôre, liewe gemeente. Baie welkom by vandag se erediens. Mag jy ook vandag die wonder van God, sy nabyheid, sy omgee, sy sorg van hom belewe. Kyk, ons lewe nie in 'n maklike wêreld nie. Ons lewe in 'n wêreld wat vir ons baie keer seer maak. COVID het alles kom omkrap. Maar in my praktyk sien ek baie daar dinge wat ook erg is. Dinge soos huweliksongeluk, depressie, angs. En elkeen van ons het maar ons eie swaar en ons eie worsteling. Dinge wat vir ons ook moeilik maak om die lewe te lewe. En daarom het ek goed gedink vanmôre om 'n bietjie te praat oor God se nabyheid en die sin wat God gee en veral God se troos en God wat vir ons omgee. Want ek dink ons het dit nogal in hierdie dae baie nodig om net weer te hoor dat God regtig vir ons omgee. En daarom gaan ek vanmôre 'n stukkie lees uit Matteus 6 vers 25. Maar voordat ons lees, kom ons maak eens die oor toe. Here, ons sê vanmôre vir u baie dankie vir die wete dat u teenwoordig is. Die wete dat u hier is. Baie keer, Here, voel ons dat u ver is. Veral in hierdie tye wat ons nou lewe. Dat ons nie by u kan uitkom nie. Maar dankie, Here, dat ons weet, dit is u waar. Die woord sê, u is Immanuel. U is God by ons. Ons bid vanmôre vir ons gemeente in die dorp. Ons bid vir hulle wat swaar kry, wat deur moeilike tye gaan. Here, dat u genade ook vir hulle genoeg sal wees. En dat hulle ook die ervaring sal hê dat God tog daar is. Dat God by my is. Nou gaan ons daarvan lees vanmôre, Here. En ons bid dat u hierdie boodskap ook in ons harte sal seën. Ons bid so in u naam alleen. Amen. Kom ons lees vanmôre 'n baie bekende gedeelte uit Matteus 6 wat ons baie goed ken. Matteus 6 vanaf vers 24-25. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk dat die wilde voëls, hulle saai nie en hulle oes nie, en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Maar tog sorg julle hemelse Vader vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur om te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En wat bekommer julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pragt was nie gekleed soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges? Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie? Dis alles dinge waaroor die ongelowige mense bekommerd is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle alles nodig het. Nee, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Ons het twee teksies wat ek wil herhaal vanmôre. Vers 25, daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, wat julle moet aantrek nie. En dan die ander versie, 33, nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy ook vir julle al hierdie dinge gee. My liewe broers en susters, liewe vriende, ons maak heeltemal te min van die besoeke aan ons verledes. Ek sê, ons maak heeltemal te min aan die besoeke van ons verledes.
En daarmee bedoel ek 'n letterlike fisiese reis na ons geboortegrond. Daar waar ons wortels lê. Daar waar ons vandaan kom. Dit bring geweldige herinneringe na vore as 'n mens dit doen. Natuurlik slegte herinneringe, maar oor die algemeen altyd goeie herinneringe. Maar dit is goed vir 'n mens om te weet waar jy vandaan kom. Dit is goed vir 'n mens om te weet waar jy wortels lê, waar jy eintlik behoort. Want dit gee vir jou identiteit. Dit gee geborgenheid. Dit open die name van mense wat eens op 'n tyd vir jou baie, baie omgegee het. Jou pa en jou ma, jou oupa en jou ouma, jou ooms en jou tannies, jou niggies, neefs en die mense wat vir hulle gewerk het. So terugreis na my geboortegrond, heropen en soms nostalgiese wêreld waarvan jy en ek al vergeet het. Die lui voor op die plaas, die paddaslym in die groot sementdam, die krag wat 9 uur moet afwees, die kerse wat nader getrek word, want anders moet die luster engine môre gebloei word. Die windpomp wat kraak in die stilte van die nag, die kuiings, die varkvet en stroop op die brood, karringmelk en 'n koeler waar al die goed gestoor word. Turksveie wat jy met 'n blikkie gepluk het, wasperskes aan die boom, of wingerde met trosse vol druiwe. 'n Nuwe wêreld gaan dan weer vir mense oop as jy so teruggaan na jou ou wêreld, daar waar jy behoort. En vir 'n oomblik is dit weer goeds om so terug te leef. Maar die belangrikste kenmerk vir my van so terugleef, was die sorgeloosheid daarvan. Die absolute sorgeloosheid daarvan. En nou moet ons onthou dat ons altyd die goeie onthou van ons verlede. Daar was altyd kos op die tafel gewees. Daar was kermisbeddens op die vloere. Daar's grappe gemaak en poetse gebak. En die finansiële kommer is nooit regtig hardop uitgespreek nie. Ons het almal geweet daar is die geld nie. Maar niemand het daaroor gepraat en niemand het daaroor gekla nie. Want God sal sorg. Want God sal sorg. Daar was 'n ongelooflike en onwrikbare vertroue, eintlik 'n soort van 'n naïewe geloof, dat God sal voorsien. Dat God sal voorsien, so eenvoudig eintlik, was die lewe gewees. Of so het ek dit althans in my eie lewe beleef. Die Here sal voorsien. Dit was so anders as vandag, vir my persoonlik. So ver van die lewe waar ek nou leef, 'n wêreld van wakker lê, oor rekening wat betaal moet word, kinders wat geleerdheid moet kry, slimfone wat ons wêreld oorheers, en 'n vinnige lewe van begrotings wat eenvoudig nie klop nie, siekte wat enige tyd op my kan toeslaan, en nou die vrees vir COVID, vrees dat iemand na aan my gaan doodgaan, vrees dat ek self sal doodgaan, en dan nog die bekommernis oor die politiek. Gaan president Ramaphosa die politieke waarde die drif trek? Wat vir die korrupsie, die misdaad, die plaasmoorde, die ekonomie? Wat van die oproer wat ons in ons land in Julie beleef het? Ja, ons lewens is gejaagd en vol bekommernisse. Ons slaap sleg. Ons angs- en depressievlakke is hemelhoog. Ons kan niemand meer vertrou nie. Ons weet baie keer nie eens meer wie ons bure is nie. En dan die ergste. Is ons nie soos ons ou voorvaders wat net eenvoudig, naïewelik vertrou het en gesê het, God sal voorsien nie. Nee, dan sukkel ons om te glo. Ons sukkel om soos ons ou voorvaders sommer naïewelik te glo op God se trou. Naïewelik te glo aan sy trou en te sê en te weet, hy sal sorg. Ja, vir ons as postmoderne mense is dit nie meer altyd so eenvoudig en so maklik
om sommer net te vertrou nie. Om sommer net te glo dat God sal voorsien. Dit laat my vanmôre dink aan 'n ander reis na gister. Op universiteit het ons die goeie tragedie met die karakter Faust in letterkunde gedoen. Wat ek onthou daarvan is, daar was 4 obskure karakters gewees, eintlik skelm karakters, wat vir Faust wou indoen. En hulle name was kommer, behoeftig, skuld en nood. Vir kommer onthou ek goed. Ek dink sy was die enigste vrou tussen die klomp. En haar werk was om vir arme Faust in haar mag te kry, sodat hy hom so sou bekommer oor alles wat hy het, en hoe hy alles moet bestuur, en alles wat hy nog moet bykry, dat hy nooit 'n lekker rustige aand geslaap het nie. Hy het nagte wakker gelê en top oor sy bates. Tydens kom het verblyf by Faust, het hy gehoor op 'n stadium dat sy vir hom sê dat sy werkers besig is om 'n groot deel van die see droog te lê, sodat hy nog meer land kon hê. Vir 'n oomblik was ou Faust baie bly gewees. Maar geld, want hy het meer geld gaan kry, gaan meer bates kry. En toe kom in sy slaande met blindheid. In so mate dat hy heeltemal perspektief begin verloor het. En hy nie kon sien dat hy nie besig was om die see droog te lê vir nog land vir hom nie. Dat hy nie kon sien dat hy eintlik besig was om sy eie graf te grawe nie. En dit maak kommer met ons. Dit laat ons perspektief verloor by lewe. Dit maak ons siek. Dit grawe eintlik maar ons graf op die ou einde. Die ergste, ons sien nie dan meer vir God raak nie. Ons het nie meer dan 'n ervaring van God se trou en God se liefde en God se sorg nie. Kommer sê ons moet liewer op ons eie planne vertrou en nie op God se planne nie. En dit is waar die Matteus vandag vir ons waarsku. Hy sê fokus eerder op hom en sy koninkryk, wat ons fokus op ons eie sorge. Die punt in Matteus is duidelik. God se sorg moet nie deur ons sorge verduister word nie. Want God regeer, God is in beheer. Hy sorg vir alles, sê Matteus. Die heelal, die natuur, die voëls, die lelies, die mens. En die bewys daarvan kry ons in die kruis en die leë graf. Die absolute bewys is die kruis en die leë graf. En daarom moet ek nou met ander oë kyk na die lewe. 'N Nuwe fokus na my bekommernisse en my angste en my vrese. Met 'n ander ingesteldheid na my begroting, my kinders wat moet werk kry, die siekte wat my kan oorweldig, die dood wat aan my deur kom klop, die rekeninge wat nie betaal is nie, die bobbejane wat nog agter die bult gaan haal moet word, die wankelige politiek, die misdaad, COVID en soveel meer. Ja, dit leer vir ons, God sal vir ons sorg. Eerstens moet my fokus wees om te berus in die wete dat God my Vader is, wat my behoeftes en vrese so goed verstaan, en dat hy daarvoor sal sorg. Nie op my manier nie, maar natuurlik op sy eie manier. Tweedens, sê die gedeelte met ander woorde, ek moet ook vir ander sorg. God sorg in die eerste plek vir my, maar dan moet ek ook vir ander sorg. Dit is sodat as ek die koninkryk van God eers stel, ons ook weer vir ander moet begin sorg. Nie net vir my eie familie nie, maar ook vir die vreemdelinge, die bywoners, die wees en die weduwee, die outsiders van die gemeenskap en die randfigure. So gebruik God dan ook vir my en vir jou om ander te versorg in hulle bekommernisse, en dit te kalmeer. En so kom die koninkryk van God ook in die wêreld. Derdens, ek is amper klaar, leef ons van die belofte dat wie die koninkryk van God eerste stel, met hoop en verwagting kan lewe,
dat die dag van môre en oormôre beter kan lyk as wat het vandag lyk, omdat God in beheer is. Iemand vertel dat hy op die dag ook weer teruggegaan het na sy wortels, na sy stukkie boeplaas, sy grootwordgrond. En skielik was hy weer by boeke vat in sy gedagtes, van oupa wat in die aand vir hulle gelees het en boeke gevat het. En tydens so gebeurtenis is die dagse gebeure in oënskou geneem. Is die pyn en die kommer aan God oorgegee, want heel naïewelik God sal voorsien. Hy sê na boeke vat het oupa ons kinders met 'n Bybelvers kamer toe gestuur. En dit sê het die motto van sy lewe geword. Oupa het gesê hy stuur hulle weg met Moses 6 vers 5. Moenie worry nie. Hy het eers baie later in sy lewe agtergekom dat daar nie so teksvers in die Bybel is nie. Dat dit nie eers bestaan nie. Maar dankie tog sê vir oupa se teksvers. Want nou bekommer hy om nie meer so erg nie. Want hy sê, nou weet ek aan wie ek my toevertrou het. Al wissel dan ook dag en nag. Die liefdevolle, genadige Here wat vir my sorg, sal weer vir my sorg. Wat vir my altyd nog gesorg het. En as ons terugkyk op ons lewenspad, hoeveel keer het ek in 'n krisis gewees? Hoeveel keer het ons gedink ons kan nie meer nie? Dit is te erg, ons gaan dit nie maak nie. En hier sit ek vandag. En daar is jy vandag. Dis God wat gesorg het. En dieselfde God wat vir jou nog altyd gesorg het, sal weer vir jou sorg. Soos hy goed dink. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die wonderlike wete dat ons maar eindelijk naïewelik kan glo. Dankie dat jy ons vashou, dat jy vir ons sorg, dat die genade maar vir ons genoeg is. Ons loof, Here, dat ons van u kan behoort. Here, vergewe ons, dat ons baie daar dit vergeet, die troue sorg van God, dat ons so vaskyk in ons swaar en in ons ongeluk, dat ons nie meer vir u raak sien nie, dat ons perspektief verloor. Ja, Here, help vir ons om die koninkryk te laat kom, die koninkryk eers te stel, dan sal ons weer weet dat u sorg. Dan sal ons ook vir ander mense sorg. En dan sal ons weer hoop kry. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan leef hierdie week onder God se sorg, God se troue sorg, sy nabyheid, sy vrede. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Gees sal by jou wees en by jou bly, sodat jy nie hoef in hierdie week te worry nie. Amen.